Môre almal. Ek wil graag iets sê en ek gaan dit sê. Ek sien so baie op Facebook en veral op YouTube, en as jy nou hierdie reels kyk, dan sê mense, en ek hoor dit is nou 'n ding wat reg oor die wêreld, waar jy wanneer ouens nou 'n YouTube kanaal het of wanneer hulle nou prominent is op Facebook, dan maak hulle hierdie tipe uitlatings. En hulle die storie gaan so dat jy is die liggaam, jy is die kerk van die Here Jesus Christus. Jy het nie nodig om na die gebou toe te gaan nie, want God bly nie in stene en in sement en so aan. En dit is waar, dit is waar. Die woord sê vir ons dat God bly nie in geboue wat met hande gemaak is nie, maar hy bly binne in ons. Die Heilige Gees rig ons, hy bly in ons, dis waar, dis 100% skriftuurlik. Maar ek wil vandag vir jou ding sê. Jy kan nie by die Handelingeboek verbykom nie. As ons sê ons moet terugkom na die boek Handelinge toe, ons moet terugkom na hoe die disippels kerk gedoen het, hoe hulle die Christendom deur die wêreld versprei het, dan sien ons, hulle het in huiskerke bymekaar gekom, en natuurlik wanneer 3000 mense bymekaar kom, is 'n huis te klein. Kan jy verstaan wat ek sê? Dit gaan oor die mentaliteit. Ons moet in die kerk bymekaar kom, of by 'n plek in 'n huis, waar jy ook al, as jy in 'n saal bymekaar kom, sodat ons geleer kan word. En dit is wat Efesiërs 4 vir ons sê. God het vir ons 'n vyfvoud bediening gegee, om wat te doen? Gaan kyk daar, gaan vra vir jouself hierdie vraag, of om wat te doen? Om die heiliges, dis alle Christene wat glo, wat sê, ek het Jesus Christus in my hart, ek is bekeer, ek is wedergebore. Om die heiliges toe te rus. Hoe word jy toegerus? Jy word geleer. Jy word geleer wat om te doen, hoe om dit te doen, wanneer om dit te doen. Om wat te doen? Om jou werk daar buitekant te kan gaan doen.